Het is een groot voorrecht om volgens samen met die Russe woord met elkaar na te denken. Ons staan volgens stil bij Efesiërs hoofdstuk 2. Efesiërs hoofdstuk 2, daar vanaf vers 11. Als ik zo met de sleeptong praat, dit is niet vanwege andere dingen nie. My tand is gebreek en ek moes 'n tydelike tandkrem met so plaatjie, so ek praat een bietjie. Bietjie zwaar, verskoon maar as het so sleeptong klink. Kom ons het net so, dan bid ons saam. Heere God, ons is baie dankbaar dat ons volgend ook in die teenwoordigheid kan wees. Ons is baie dankbaar, Heere, dat ons die woord het, as die lig vir ons pad, as die lamp vir ons voet. Dankie dat ons hier in kersttyd u kan loof, saam met engele, wat het elke dag doen. Dankie dat ons het ook vanoggend kan doen. Dankie dat ons in Pretoria, terwijl baie mense hooplose liedere sing, vanoggend saam met gelowiges, hier en op baie ander kerke, en ook reg oor ons land en reg oor die wereld, kan uitroep, Christus is die Here. Baie dankie Here dat u vir ons buitengewoon goed is. Dankie dat u ons lief het, eerste lief het, en laaste lief het, en al die pad. So lief het dat u die heilige woord vir ons gegee het, die heilige gees vir ons gegee het, u self vir ons gegee het aan Golgotha se kruis. En dankie dat ons dit vanoggend kan vier en kan beleef, en dankie dat ons uit die woordtyd kan lees en daaroor kan nadink. Breek dit vir ons soos lewende brood in die naam van Jesus. Amen. Die Engelse het een goeie uitdrukking, een spreekwoord wat in Afrikaans nog meer geldig is. Good fences make good neighbors. Goeie grensdrade maak goeie bure. Ek vermoed in Suid-Afrika sal ons sê, grensdrade is lewensbelangrik. In Suid-Afrika, as jy nie grensdrade het nie, is jou lewe eintlik in gevaar. En hoe veiliger dit is, hoe laar is die drade en die mure, en hoe onveiliger dit is, hoe hoër. Die wêreldgeskiedenis is bekend vir mure. Wie van ons onthou nie die berugte, beroemde Berlynse muur nie? Ek onthou nog die baie beroemde woorde van die Amerikaanse president Ronald Reagan, toe hy by die Berlynse muur gestaan het en vir Gorbachev gesê het, Mr. Gorbachev, tear down this wall. En ek onthou as 'n jong oukie, het ek die voorreg gehad om in Frankfurt te wees die naweek toe die muur afgebreek is, en kon ek beleef die vreugde. Van julle was dalk al in Israel, en vandag nog as mens in Bethlehem is, dan loop jy in die muur vas wat die Israëliërs rondom Bethlehem gebou het, om die Palestynë daar binnen te hou. En al hierdie mure, ek onthou die Berlynse muur, hierdie muur rondom Bethlehem, is vol graffiti. Want mense skryf aan die ander kant van die muur allerlei beledigings teenoor die ouens aan die ander kant. Hoe hoër die mure is, hoe meer vyandskap is daar, hoe meer woede is daar, en hoe meer wantroue. Ons ken die groot muur van China, wat vandag nog reg oor die wêreld bekend is. Maar miskien was een van die skokkendste mure die muur in die tempel in Jerusalem. Toe die tempel van Salomo gebou is, maar eintlik die tempel van Herodes in die tyd van die Nuwe Testament, was daar 'n muur, letterlik fisies, dit staan in die Hebreeus bekend as die Soreg, wat gebou is en wat nie Jode afgeskort het van Jode. Daar is die prentjie, dankie, ons het gesukkel om die prentjie terug te kry, baie dankie. Daar kan julle sien waar daai muur gebou is, hierso, ek het nou nie my dingetjie saamgebring nie, maar omtrent hierso so, daar loop die muur van skeiding, wat Jode en nie Jode uit mekaar gehou het. En by daar die muur in die tempel, so in die binnenkant was die tempel van Salomo, en alle nie-Jode
kon net kom tot by die muur, en in die 1870s is daar een inscriptie ontdek, baie kostbare inscriptie, en ook in die 1930s op skrif, wat, en ons gaan ook nou die inscriptie sien, ek hoop julle kon hom ook opkry, kom ons kyk of hy ook op die prentjie gaan kom, maar in elk geval daar is een inscriptie ontdek, daar sy, en hierdie is net een bykie verhelderde weergawe, wat vandag in Istanbul in die museum is vir antieke archeologie, was daar een boorkie aangebring, wat gesê het, daar staan het nou in Grieks, ek weet, julle vannacht lees, dan kan julle goed kyk, maar dis in hoofletter Grieks, unciale, en die Grieke het alles aan mekaar geskryf, daar is nie breuk, het is nie woorde nie, maar vry vertaal beteken dit, hier moet alle buitenstaanders stop. As jy nie Jood is, breek. As jy by hierdie punt verby gaan, is jou dood op jou eie hande. As jy by hierdie punt verby gaan, moet nie kwaad wees dat jy doodgemaak word. Die muur by die tempel. Dit was geen ydeldreigement nie, baie dankie vir julle moeite. Dit was geen ydeldreigement nie, in Handelinge 21 is Paulus in die tempel in Jerusalem. En ek lees een stukkie som uit Handelinge 21, net om te wys hoe ernstig die Jode hierdie inscriptie gevat het, voordat ek by ons tekst kom in Efesiërs 2. Vers 27, toe die 7 dae van reiniging byna om was, het Jode van die provincie Asië vir Paulus by die tempel gesien. Hulle het die hele skare aangehits en Paulus gegryp. Israeliete kom help, het hulle geskree. Hierdie is een man wat ons volk die wet van Moses in die tempel oral aanval. Nou het hy boonop nog Grieke in die tempel ingebring en die heilige plek ontheilig. Hulle sê Paulus het mense by die boorkie verbygevat. By die muur verbygevat. Hulle het dit gesê omdat hulle van tevore vir Trofimus van Efese saam met Paulus in die stad gesien het en gedink het Paulus het om die tempel ingebring. Die hele stad het in beroering gekom. Die mense het saamgedrom, vir Paulus gegryp en om uit die tempel gesleep. Die deure is agter hulle toegesluit. Die mense wou hom doodmaak. Dis wat gebeur. En nou kan jy die verhaal verder lees in Handelinge 21 en tot by 28. Uiteindelik word Paulus gevang, hy word in die tronk gegooi, hy word afvervoer na Caesarea Maritima, waar hy vir jare in die tronk sit, voor die Romeinse goewerneurs Felix en Festus verskyn, om op die keizer beroep Rome toe gaan en uiteindelik sterf. So hierdie episode teken Paulus se doodsvonnis. So ernstig was hierdie muur van skeiding tussen Jode en nie-Jode, dat as jy daar verby gaan en jy's 'n nie-Jood, sterf jy. En as jy 'n Jood is en hulle dink jy vat iemand daar verby, sterf jy ook. Mure hou mense uit mekaar. Mure bring veiligheid, maar dikwels hou mure mense uit mekaar. Nou is ons by ons tekst, by van die mees aangrypende tekste van die hele Nuwe Testament. En ek wil het graag sê, ek wens ons kon vanoggend dit in Grieks gelees het. Ek weet Grieks is Grieks en Afrikaans is Afrikaans, maar die vertalings kan nie sê wat Paulus in die Grieks sê, en dit is net een, ja, goed, dit is Grieks, maar dit is aangrypend. Hou in gedachte wat julle vroeger was, begin Paulus, vers 11, en ek gaan saam met jou deur die tekst stap, en ek beloof jou, ek gaan net die vernis afkramp, net die vernis. Tekst is te diep, ek belui nou al my swakheid en my onvermoë om die Here se woord aan die orde te stel. Dis te diep, dis te mooi. Ons is by 'n diep fontein, een van die diepste fonteine van die Nuwe Testament, met die suiwerste water waar niemand drink nie. Hou in gedagte wat julle vroeër was. Van geboorte was julle heidene en julle is onbesnedenis genoem deur die wat hulle die besnedenis noem. Paulus sê, onthou julle wat het vroeër gebeur? Julle en die Jode het so uit mekaar uitgelewe. Julle het mekaar gehaat. Hulle het julle beledigende name gegee en julle het hulle terugbeledig. En die grootste belediging wat heen en weer gegooi is oor die muur, is, dis daai klomp wat hulle self besny. Dis daai klomp onbesnedenis. Dit was 'n skeldnaam. Dalk het jy ook groot geword met skeldname. Dalk het jy 'n bynaam gehad wat jy verpes. Het dit al met jou gebeur as die skole reünies hou en na 40 jaar sien ouens en al wat hulle van jou kan onthou is jou bynaam. Het dit al met jou gebeur? Of met iemand? Daar's ou vet Faaitjie. Faaitjie is dalk nou brandmaar, maar dis Faaitjie.
kyk hoe lyk hy. Maar byname is verskriklik. Ons land het ook skeldname. Wat oor kleergrense, oor politieke grense, mens nie oor sport praat nie. Wat se name oor grense gaan, maar dis typies van mense wat mekaar nie vertrou nie en denk beeldige mure tussen hulle het, om die ouens aan die ander kant van die draad moet slegte name of skeldname te benoem. Die skeldnaam, sê Paulus, moet julle onthou, was besnedene en onbesnedene. Dit was die grootste belediging in Jerusalem. Maar nou kom Paulus en hy sê, ouens, kom ons vergeet die skeldname, kom ek sê iets wat julle was vroeger, vers 12. In die tyd, dis voordat jy 'n gelowige was, in daai tyd was julle sonder Christus. Vergeet nou wat mense van mense sê. Hoor wat sê die Here oor jou. Hoe weet jy hoe was jy vroeër? Jy was sonder Christus. En weet jy wat beteken het om sonder Christus te weet? Wees, dan, Paulus verduidelik, jy was uitgesluit van die ware Israel. Hy gebruik in die Griekse 'n woord wat letterlik burgerskap beteken. Soos die vertaling sê, jy was nie van die ware Israel van God deel nie. Jy was ver van God. Ver van God. Dis verskriklik. Dis hoe Paulus die wêreld teken, die wêreld waarin hy lewe, die wêreld waarin ons lewe. Weet julle hoe verskriklik is dit as jy van die wêreld net een ding kan sê? Ver van God. Sonder deel van die verbonde en beloftes, hoor nog iets, sonder hoop en sonder God. Paulus sê, ouens, weet julle wie was julle? Jy was, kyk net weer, sonder Christus, sonder God, ver van God en sonder hoop. Hoop is op uitverkoping in die hele wêreld. Het jy dit ook agtergekom? Hoop is skaars. Nie net in Suid-Afrika nie, moet geen fout maak nie. Hou 'n bietjie internasionale nuus dop. Hoop is op uitverkoping. Niemand wil dit hê nie. Almal dink hoop is so ietsie. Weet, as jy vir ouens nou vra hierdie tyd van die jaar, het jy hoop vir die volgende jaar? Niemand het nie. Weet jy waarmee koppel Paulus hoop? Nee, die vraag is met wie? Hy koppel hoop aan Christus. Hy sê, weet jy wanneer is jy waaragtig hopeloos en hooploos en ver en verlore en op jou eie en regtig op 'n patetiese plek as jy sonder God en sonder Christus is. So julle ouens sit nou en wonder oor al hierdie mure tussen mense, maar die hoogste muur wat daar is, is die muur tussen mense en God. Daar's nie net mure tussen mense nie, die muur in Jerusalem, die muur in Berlyn, die muur waar ook al. Die hoogste muur wat daar kan wees, is wanneer daar 'n muur tussen jou en God is. En jy is aan die ander kant, en God is aan die ander kant, dis onoorbrugbaar. Dis onoorbrugbaar. Vroeger was julle almal so. Paulus gaan aan, kom ons lees verder. Maar nou, vers 13, maar nou, hy skree dit in Grieks uit. Hy wil sulke uitroeptekens sê, maar nou, ouens, dat iets gebeur met hierdie massiewe muur tussen julle en God, maar nou is julle een met Christus. Julle was vroeër sonder Christus. So hier's die ding. Wanneer jy glo, val 'n muur. Die hoogste muur in die hele heelal, nie die langste muur soos China nie, nie die skandmuur soos die muur van Berlyn nie. Die hoogste skandmuur wat daar is, is die muur tussen jou en God. Dit maak dat jy sonder Christus, sonder God, sonder hoop, ver van God af is en in een oomblik loop Jesus die muur plat en jy is een met Christus. Hier is 'n Christense identiteit.
Paulus is bezig in Efesiërs 2, as ek die geheim kan deel, om vir Christen hulle identiteit te vertel. Het is levensbelangrijk, jou identiteit. Ek is nie genoeg geleer, en ek het ook nie genoeg geleer vir mense. Wat is die identiteit van een Christen mens? Want jou identiteit is wie jy is. En ons laat toe dat die wereld vir ons sê wie ons is. Ons laat toe dat die politiek vir ons sê wie ons is. Ons laat toe dat die ekonomie vir ons sê wie ons is. Ons laat toe dat ons familie vir ons sê wie ons is. Ons laat toe dat ons eie spoke in ons kop vir ons sê wie ons is. Jy is een mislukking, jy is te wit, jy is te swart, jy is te bruin, jy is te links, jy is te rechts, jy is te bo, te onder, jy noem het, en jy is altyd in die moeilikheid. Want jou identiteit in die wereld is altyd ons en hulle. In en uit. Reg en verkeerd. Goed genoeg, nie goed genoeg nie. O, altyd, oorals en elke dag word jy geweeg. En raai wat, meeste mense, of jy hier bly, of daar bly, of deur bly, is te lig. Paulus sê vir ons, nee. Jy is een in Christus, as jy glo. Hoor nou, vroeger was jy ver, nou is jy naby deur die bloed van Christus. Toe Christus gesterf het, het sy bloed daar by die kruis, die muur uit die pad gewas, gebreek, gestamp. Daar is een pad deur die muur. Christus is die pad, al die pad van die hemel af en terug. Christus is die brug, God toe en terug. Christus is die brug, God toe en terug. Die muur het geval. God en die engel het uitgeroep, tear down this wall, Christ. En Jesus het. Die hemel kon die muur nie vat nie. En toe val hy. Want waar Christus is, val mure. Hoë mure, dis af. Julle is nou naby. Ek ken so baie Christene, ek hoor het week na week, dag na dag, Christene wat sê, ek voel so ver van God, dit is een leen. Leers wat sê God, jy is naby aan God. Hier staan het in die woord, ek wonder, hoe mis ons dit? Hier staan het, jylle is nou naby. Wie se skuld is dit dat jy naby is? O, Christusene. God sê, Christus sê, jy is nou naby aan hom, omdat jy glo. Is dit nie die beste nuus ooit nie? Is dit nie die nuus van Kersfees nie? Is dit nie die nuus waarna jy verlang het nie? Vraag is nie hoe jy daaroor voel nie. Vraag is nie hoe jy daaroor dink nie. Want meeste mense, as ek vir hulle, as hulle vir my sê, hulle is ver van God af, dan sê ek, glo jy nie die Bybel nie? Glo jy nie Paulus nie? Nee, maar hulle het toch nooit gelees nie? So nou is die geheim uit. So jy het nie meer een verskoning as jy volgend hier by die deure uitstap nie. Jy het nou nie meer een verskoning nie, reg? As jy nou ooit weer sê, ek voel ver van God af, kry jy lewe. Christus in, ek bedoel. Christus in. Want as jy in Christus is, sê Christus, nie jy nie, sê Christus, ek is nou naby aan jou. Want die muur het geval. Die muur is af. Jy het nou naby gekom deur die bloed. Paulus vat het een stap verder in vers 14. Hy skree dit nog een keer uit. Verstaan jy nie? Christus is ons shalom, ons irene, ons vrede. Verstaan jy nie? Jy het nie gesnap nie. Daar is nie een muur nie. Daar is nie woede nie, God is nie kwaad nie, hy het nie meer een rotang nie, die woede van die hemel het afgekoel, Christus het die weerlig gevat, daar is vrede, nee, hy maak dit nie, hy is jou vrede. In Kerstyd 2018, is die wereld in groter onvrede as ooit. Ek luister na een radioprogram vroeger in die week, waar die onderhoudvoerder vir mense vraag, is jylle levens beter in 2018 as in 2017? Het jylle meer vrede? Niemand het ja gesê. Hoor hier, as ons hulle nie Christus ken nie. Hoor hier, as jy hier sit en jy is moedeloos en moedloos en op hoopverloorse vlakte, hoor die Here se woord. Christus is jou vrede.
hoe Lukas 2 vers 8 tot 20 is nie verby nie. Die engele sing. Hulle sing bokant Bethlehem, hulle sing bokant Pretoria, hulle sing bokant Kaapstad, hulle sing bokant Mamelodi, hulle sing bokant Tembisa, jy noem dit, hulle sing vrede op aarde. Christus, die muurafbreker, is hier. Sy bloed breek die muur af. God is nabij. Maar daar is die tweede muur wat val. Vers 14, hy wat die twee Jode en nie Jode eengemaak het, deur sy lichaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek wat vroeger soos een muur scheiding gemaakt het. Vers 15, die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef en door vrede te maken het hy in homself die twee Jode en nie Jode tot een nieuwe mensheid verenig. Die tweede muur is die muur tussen mense. O, nooit en nog nergens in die afgelope klompe jare was die mure tussen mense in die wereld so hoog soos in 2018 nie. Nog nooit. Ook in ons geliefde land is die mure hemelhoog. Die skandmuur van scheiding. En Paulus sê, Christus het nie net die muur godwaarts afgebreek nie, maar hy die muur menswaarts ook gelijk gemaakt. Oor by die kruis kom daar een nieuwe mens tot stand. Ek wens ek het geweet, ek wens Afrikaners het geweet, ek wens Engelse het geweet, ek wens Zulus het geweet, ek wens, ons het Efesiërs 2 ernstig opgevat, want Paulus sê daar is een nieuwe geslag. Hy sê letterlijk in Grieks, een nieuwe mens op aarde. Jy kry Jode, en dan kry jy Grieke, want hier die nieuwe geslag mense, een nieuwe species is ontdek by die kruis. Archeoloog moes het gevind het, theoloog moes het gevind het, kerklikes moes het gevind het, maar al wat ons het is, skiet my dier my Afrikaner hart, en skiet my dier my Zulu hart, en wat, maar nergens sê Paulus, is daar meer so iets nie, jy het nou een Jesus hart. Hoor maar, ek het een Duitse hart, en een Afrikaner hart, en een Duitse hart, en een Datse hart, en dan toe ek het nou die dag vir iemand sê, toe neem my so bykie aanstoot. Toe sê ek, maar ek neem aanstoot dat jy nie die woord van God glo, dat jy nou een Jesus hart het nie. Jesus het sy hart vir jou gegee. Jy is een nieuwe geslag, jy het een nieuwe reisdokument. Oor die wereld mag sê jy dalk Suid-Afrikaanse burgerskap, of as jy besoekers is, dalk Australiese paspoort, maar Christus geef jou sy reisdokument. Jy gaan nie met jou Afrikaanse paspoort die hemel haal nie, hoor die woord van die Here. Jy gaan ook nie met 'n green card dit haal nie, jy gaan ook nie met 'n Australiese paspoort dit haal nie. Jy gaan het haal met jou nieuwe reisdokument. Hoekom gebruik jy dit nie? Jy het vrye toegang na God toe. Jy het vrye toegang na mense toe. Die mure is af. Daar is 'n nieuwe mensheid. By die kruis hoor, nie humanisties nie, by die kruis kom maar 'n nieuwe geslag. Ons noem hulle Christene, kinders van God. O, ek bid in Afrikaans, ek droom in Afrikaans, en ek skryf in Afrikaans, en nou dan in Engels en so bykie in ander taal, maar my hart klop vir Afrikaans, maar ek weet, dis nie my identiteit, nie my identiteit is, ek is 'n Christen, ek is 'n kind van Christus, kind van God, ek is een van Jesus' mense, en daarom kan ek, met Engelse oor die weg kom, en met Zulus oor die weg kom, en met sondaars oor die weg kom, want ek kan nie eens meer sê, ek het 'n sondaar hart nie, want dan sal Jesus sê, het jy nie Efesiërs 2 gelees nie, jy het 'n nuwe hart, die muur is af. Vers 16, as 'n nuwe liggaam, deur die kruis het Jesus mense ook na mekaar toe gebring. Toe hy gekom het, vers 17, is dit nie aangrypend nie, het hy vrede gebring, vrede vir julle wat ver was, en vrede nabij. O, as ons Jesus verstaan, sal weer hoop wees vir die wereld. Deur hom, vers 18, het ons almal Jode en nie Jode vrye toegang tot God. Het jy gehoor, vrye toegang, daar is nie 'n fooi nie. Ons almal, maak nie saak of jy jonk of oud, ryk of arm, bruin of geel, wit of swart, man of vrou, ryk of werkloos, maak nie saak nie, jy het vrye toegang. Jesus het die toegang betaal tot God. Troonsaal staan oop. Hoekom gebruik jy nie jou toegangspas nie?
Kom stap je niet elke dag met vrijmoedigheid bij God en niet. Kom stap je niet elke vrijdag met vrijmoedigheid naar andere mensen toe wat samen met jou gloeien. En sê, Christus is die Here nie. Die dominee van die Ooskaap vertel my 2 weke gelede toe ek so ietsie elders moes aanbied in die Kaap, van 2 oukies wat na hom toe gekom het, wat lede was van die EFF. Wie se taak dit was, maak nou nie saak nie, meer van die politieke terreur teen wit mense te beplan. En raai wat, toe loop hulle in Christus vas. En Dani Morton vertel vir my, hierdie 2 ouens kom sit by hom en sê, ons kan nie meer haat nie, want Christus is in ons lewe. O, die hoop vir Suid-Afrika is wanneer Christus se vlam brand. Ons kan nie meer aan 'n politieke party behoort waar ons mekaar moet doodmaak nie. Jy is nou my broer. Dis vir my swaar, want ek is geleer om jou te haat, maar waaragtig is ek nou geleer om die muur af te breek. Want Christus is in my. Is dit nie wonderlik? Is dit nie wat ons nodig het? Dat Christus se krag in ons land sigbaar sal wees, dat die suiwer evangelie verkondig sal word, dat ons mekaar sal uitdaag, en politici sal uitdaag, en ons land en ons lewe en ons wêreld sal uitdaag om te sê, o Christus breek af die muur, en dat ons vir Christus sal sê, tear down that wall in the name of Jesus that you've built. Want Jesus het die muur afgebreek, kom ons red af. Vers 19, julle is nie meer ver van God. Hoeveelste keer sê Paulus dit nou? Dit is nie meer ver van God. Maar gebruik hy in die Grieks 2 woorde wat die Afrikaanse vertaling in een saamtrek, want ons het in Afrikaans nie so baie woorde daarvoor, want ons taal het vergeet agter geraak. Ek onthou my oupa het nog gepraat van bywoners. Onthou jy? Dit was Paulus wat uitgeboer was, maar in die Grieks is daar 2 woorde. Zenoi en parkoikoi. Paulus sê, julle is nie meer, nou ek sê ons is 'n vreemdeling, dis waar xenofobie af vandaan kom die woord. Dis 'n vreemdeling, en 'n paar oikos is 'n ou wat niks het, en wat plak is. Paulus sê, julle bly nie in God se plakkerskap. Julle is nie vreemdelinge vir God. Hy het sy arms oopgegooi en gesê, kom, julle is welkom. Hy sê, en dan gebruik hy 2 nuwe woorde, so hy sê eers 2 woorde wat ons nie is nie, vers 9 genoem. Hy sê, maar julle is gelowiges en lede van God se huis, julle almal. Jy bly nou in God se huis. Jy bly nie in die agterkamer nie. Jy bly nie in die stoorkamer nie. Jy vlieg nie in die vragruim nie. Maar God het al sy mense by hom. Julle is dit nou reeds. Nie gaan dit kry nie. Jy sit nou. Julle is gebou wat opgebou word waarvan Christus die hoeksteen. Julle is saam sy eie heilige huis. Ek gaan nie waag om die laaste verse in die orde te stel. Ek gaan nie reg doen aan hulle. Maar die feit wat Paulus vir ons vanoggend wil sê, daar's 2 mure. Hierdie muur tussen ons en God is verskriklik hoog. Jy kan hom nie breek nie. Jy kan met jou buiteltjie kap, hy gaan nie val nie. Jesus loop hom plat. Hy gooi sy arms oop en hy sê, kom, ek het vrede met jou. Ek wil nie beklei met jou nie. Het vrye toegang, my gees, maak vir jou pad oop, jy kan elke dag met God praat. Van nou af, tot in ewigheid, het jy vrye toegang tot God. So, maak die saak wat die lewe aan jou doen nie, of die lewe jou storm met werkloose, met siekte, met nog een misdaad, nog een hoop jou ken, jy het vrye toegang tot God. As jy daar op die grond lê, en wil jou vermoor, saam met Stefanus, wat doen jy? Dan bid jy nie, Here straf hulle nie, ek het vrye toegang tot God, Here God, ek sien nie, want hy, dit is wat Stefan doen, wat Stefanus doen, as hulle wil vermoor, ek gebruik my pas, Here, ek het toegang tot u, ek het toegang tot u, ek het dit al vertel, maar kan ek dit weer sê, ek onthou, toe ons my 1 keer wou doodskiet met die 9 mm teen my nek, was dit my gebed, Here, ek het vrye toegang tot u, kom haal my, ek wil my maar skiet. Toe sê my vriend George Nell, hijacker moet my nie dreig met die ewige lewe. So, Here, kom haal my, ek het vrye toegang. Ek het vrye toegang. Here, kom. Daar kom 'n tyd onthou ek tot my pa gesit het, jare terug as 'n jong oukie, en hy aan kanker sterf, en hoeveelste keer teen kanker geveg het vir 10 jaar, en vir ek sê, my kind, ek is klaar met die behandeling, en ek sê, pa, asseblief, jou tweede kleinkind is op pad,
Net een keer, nog net een keer vir chemoterapie asseblief. My pa het my so gekyk en gesê, my kind, my nie weggeloof van die Here af nie, hy roep my. En ek het verstaan dat my pa het my iets geleer wat ek van agterkom, dat my toegangsroute tot God is belangriker as enig iets anders. En of ek hier is, en of ek daar is, en of ek sterwe, ek is die Here se. Die muur het geval. As daar mure in jou lewe is, wil ek in die naam van die Here vir jou sê, tear down that wall. As daar mure tussen jou en mense is, breek dit af in Jesus se naam. Nie humanisties nie, nie polities nie, in Christus se naam. Want hy is die afbreker van mure. Ons bou dit maar weer môre op as ons dit self afbreek. Vertrou my, ek doen dit ook. Maar wanneer Christus die mure tussen my en hierdie gelowiges plat maak, dit gaan nie net oor politiek nie, sommer mure van woede tussen my en ander mense wat op glo. Sommer simpel goeders. Breek dit af in Jesus se naam. Hy is ons vrede. Die mure het geval. Ons almal het vrye toegang. Ons is deel van 'n nuwe volk. Ons het 'n paspoort. 'n Reisdokument wat tot in ewigheid geldig is, gestempel deur Jesus Christus, afbetaal deur sy bloed. Vrye toegang. Deur die Heilige Gees gewaarborg tot aan die voete van die Allerhoogste. Mag jy op hierdie dag en in hierdie dag beleef dat daar vrede is. Christus is ons vrede. Amen. Here, baie dankie dat u die afbreker van mure is. Ek is goed om dit weer op te bou. Ek is jammer nie. Bou tyd keer 'n muur tussen my en u. Maar onthou Jesaja se woorde dat die oor is nie te hard om te hoor of te doof om te hoor nie. Maar my sondes is baie keer 'n muur. Breek dit af, Here. Here, ek bou baie keer sommer net simpel mure tussen my en mense. Sommer net omdat ek dink ek is reg en hulle is verkeerd. Mense wat ook in u glo. Ek is jammer, Here. Breek dit af in my lewe. Dankie dat u ons vrede is ook op hierdie dag. O Here, waar die wêreld en ons land in soveel haat donkerte is, breek af die mure asseblief. Waar ons wêreld soveel hooploosheid beleef, breek af die mure. Laat die evangelie van Jesus Christus helder skyn oor Suid-Afrika. Helder skyn oor die wêreld. Dankie dat ons nie ver van U af is nie. Dankie Here dat ons nie hooploos is nie. Dankie dat ons vrye toegang tot U het, ons gebruik dit. Ons dank U vir ons lewe in Christus. Dankie Stefan, volgend. Ek het gevoel my hart draai en my kop ontplof. Ek voel as my brein so'n bietjie by my oor uitgeloop het. Maar wat 'n beautiful, beautiful, duidelike, kristalhelder, hoopvolle presentation van die gospel. Dit was regtig amazing. Ek het 'n paar keer Marie se hand geknyp daar in die vis tank. En sy het gewonder, knyp ek nou haar oor die losie, die vis tank, die babakamer. Ken julle hom? Hy's aan daai kant. Gaan rof al binnen, kyk so'n bietjie en die dienst net oor jou skouer, dan sien jy in die koppe wat so daar op. So ek het 'n paar keer haar hand gedruk en dan sê gekyk, is daar iets met een van ons kinders fout? En dan het ek net gesê, yeah, hy is besig om dit te bring. So dank is dit. Nou ja, vriende, met die muur wat geval het, met die scheiding wat weggeneem is, en met die beautiful goeie nuus wat vandag nog net so waar was, soos wat het was die dag toe Paulus geskryf. Kom ons staan, en sing ons die laaste lied saam. Yes.
vind ons waar en hoort is die ware ster van Bethlehem. Nie die ster wat na hom wys, die ster in die hemel. Oriënteer jou lewe om hom en as die Here wil, as ek weer die 30ste saam, maar mag dit 'n geseënde tyd wees. Die genade van ons Here, Jesus Christus, God se liefde en die nabyheid van die Gees van die Here, vir wie ons vrye toegang tot God het, is by jou, tot in ewigheid. Amen.